Heere, baie dankie vir volgend. Dankie vir elkeen wat gekom het. Dankie Heere dat die koning is. Dankie Heere dat u ten spyte van alles wat rondom ons gebeur, nog steeds die koning is. Dankie Heere dat niemand u van die troon af kan skop nie. Dankie Heere dat ons nie weer by volgende jaar of 2 jaar van nou na weer verkiesing toe moet gaan om God weer te kies nie. Dankie Heere, dat U van ewig af is, dat U nou is, en dat U tot in ewigheid sal wees, die koning van hierdie wêreld. Dankie Heere vir elkeen wat gekom het, dankie vir die groot voorreg wat ek het, om hier te kan staan, en die eer Heere, om met die kinders te praat. Dankie daarvoor, in Jesus' naam. Amen. Amen. Goeiemôre allemaal. Liewe julle, baie dankie weer eens. Ek wil net ietsie sê, ek het net nou ietsie gesê oor die kinders. Dit is vir my lekker om te sien dat daar nog klein kindertjies gebore word. Ek is bly as die myne nie. Maar in elk geval, ek is nie meer lus vir die min slaap en sorry, maar ek weet as die ou jonger is, want ek het nou gesien, ek is nou soos die oupas wat hier gestaan het. As die ou jonk is, ek dink die Heere maak ons 'n vrou wonderlik. Is dit nie? Sy slaap vas. 9 maande later, dan slaap sy lig. Is dit nie? Dit is mos wonderlik. Die Heere het 'n kosbare manier om die goed te werk, nê. Ewe skielik, as hy stoot net sy een voetjie so links, dan sy wakker. Nê, in die meantime is dit 'n lekker slapery. So, ek het altyd gedog, my kinders as hulle wakker geword het, hulle geskree, ma, nooit pa nie. So ek het maar geslaap, dan moet my vrou maar opstaan. Maar in elk geval, sterkte vir julle met die klein kindertjies. Ek wil begin met 'n story, wat ons later weer sal inbring. Omtrent 25 jaar terug, ek het nou net toen regtig gaan uitdruk, my seun is 28, so, hy was omtrent so 3, toe braai ons een dag by vriende. En ek kan onthou, hoe het ons so, het was warm gewees, ek dink was December maand seker, en ons het so in die skaduwee van die huis, en so stoele so langs die huis, en as die swembad was net hier so die ouse swembad. En soos ons daar gesit en gesels het, en so, en die kinders, en onder andere Nico, het so gehardloop, en vat hy een bekertjie dan, skep hy die water in die swembad, en hardloop, en dan gooi hy sy ma's voete nat, en of my voete nat, en die ander mense se voete nat, en so. En dit het 10 keer en 20 keer gebeur, en die 21ste keer, toe Miriam opkyk, toe sy weg. En sy spring op, en toe sy by die swembad kom, toe lê hy onder op die vloer. En sonder om te wonder, sonder om te dink, spring sy in, en ek het nou sê hom so uitgelig, en hy net so, en toe begin hy huil. Nou as sy ma nie daai dag oplettend was nie, was dit die einde van sy lewe. Maar sy ma het eintlik 'n nuwe lewe gegee. Wat het hom gered uit sy hopeloosheid? Sy het hom gered uit hierdie dood uit. Ons sal later weer terugkom, maar ek let net vir 'n inleiding. Julle net hier agter en julle agterkom, want ek dink dit is omtrent waaroor dit gaan. Nou vir die mense wat miskien nie elke keer by die kerk is nie, ons doen 'n reeksie nou op die oomblik, volg die meester. Ek het sommer vanoggend gedink, ek het dit net nog nie gesê nie, maar as jy nou praat van 'n meester, ek weet in die bouwereld is daar 'n meesterbouer. Of daar in die boerdery waar ek nou miskien ook, is daar 'n meesterbewaringsboer. Dit beteken dis iemand na wie jy kan kom vir raad. Is dit nie? So die kus is, jy gaan oor volg die meester. Met ander woorde, volg die persoon wat dit reg kry. Is dit nie? Die persoon wat weet. Die persoon wat dit vervolmaak het. Die persoon wat soos wat ons hier is, ook op aarde gewandel het, en met al die goed wat ons mee gestruggel het, en het oorwin het. So dis hoe ons sê, volg die meester. Dis eintlik 'n prachtige, prachtige woord. Volg die een wat weet. Volg die een wat vir jou die raad te gee. Volg die een wat die beste is. Alright, so die eerste, en dan hulle praat hy van 'n klompie sleutels. Nou die eerste sleutel, wat julle kan onthou so 2 weke, ons het nou inleiding gehad, nou die eerste sleutel, wat ons met die hand het, en sê die hand, die palm is eintlik Jesus, nê, en Jesus is eintlik sentraal in alles wat ons doen,
En dan die eerste lesie of hierding is om die eenheid in die kerk te bewerk. En ek en jy se verantwoordelikheid om te helpen met die eenheid in die kerk. En dat is niet hier nie, dit is in die groter en die totale kerk, die kinders van God, die kerk van Jesus. En daarmee saam was daar een stuk om te sê, God het die kerk so gemaakt, dat hy vir elkeen van ons een unieke gave gegeet. En God wil hê, ons moet daar die gave identificeer, en ons moet het beoefen en bemeester, zodat ons die rest van sy kinders kan bedienen. Is het niet? So God wil hê, kijk wat is jouw gave, besef jouw gave, werk in jouw gave, bemeester jouw gave, zodat jij die rest van God sy huisgesin, sy familie kan dien. Dis hoekom ons hier is. Ons is nie eindelijk hier vir onszelf nie. Ons is eindelijk hier vir die mense langs ons. Ons is Jesus, ons moet op vir onszelf kyk, maar ons is eindelijk hier vir die mense. Die tweede een gaan oor die twee nature. Nee, laat ons, en dit is ons laatste week gedoen het, is om te sê, alright, ons moet die oude natuur vervang met die nieuwe natuur. Nou die hoekom hierdie ding van die oude natuur en nieuwe natuur so moeilike ding is omdat dit gaan oor die vlees teenoor die gees. Want hierdie vlees, hierdie vel, wil eindelijk alles doen wat lekker is. En die gees is hier gedisciplineerd om te sê, maar daar is goed wat reg is, en daar is goed wat verkeerd is. En ek denk die groot geveg is, dat ek nou daarachter nagedink, of sommer in een paar andere voorbeelde, kom ek gou vraag vir julle, wie het jou geleer om kwaad te word as die verkeerskonstabel jou stop, as jy te vinnig gereed? Wie het jou dit geleer? Het jou pa gesê, kom, as die ou jou stop, dan spring jy uit jou kar uit, jy ruk jou visite kar en sê, ek wil nie met jou praat. Het jou pa dit veel geleer? Die ander voorbeeld ek net gebruik het, wie het vir jou kinders geleer om die kamerse deur hard toe te slaan, as hulle nie happy is met wat ma sê nie? Het iemand dit geleer? Moet jy geleer word om die deur te douche? Sê, nee, wacht, my sê, dit is nie hard genoeg, kom gees. Kom, ek leer jou nie. Maak douche. Ek wil, leer iemand jou om die verkeerd te doen? Nee, dit kom vanzelf. Is dit nie so nie? En daarom moet ons daar die liefde, daar die respect vir mekaar, daar die liefde vir mekaar, daar die aanvaarding vir mekaar, moet, wat God sê, ons met die ou natuur, moet ons vervang met die nieuwe natuur. Met andere woorden, wanneer die taxi ou voor jou inry, moet jy uit jou nieuwe natuur kan sê, God bless you. Maar met liefde, nee. Ek wil ook aan God bless you op baie maniere sê. Maar in elk geval. Nou kom ek vertel julle net een baie mooie story. Wat net om hierdie nieuwe natuur, net dat ons allemaal dit mooi vast was. Een vriend, of iemand wat ek ken, kennis, hy sê, jare terug, moet hy op een ongewone tyd na sy huis toe gaan. En toe hy by sy straat afrijd, dus het net paramedische mense, en is ambulance en alles. En toe hy by sy huis stop, toe vraag hy vir die mense met daar rond, wat gaan nie aan? Toe sê hy, nee, daar het een kind verdrink. Hy sê, maar waar? Hy sê nie by nummer 27. En hy besef, hy bly in nummer 27. Hulle sê, maar waar is daar die seun of die kind wat verdrink het? Hulle sê, nee meneer, hy is hier in die ambulance. Hy sê, en hy klim in die ambulance, en hulle moet nie daarheen nie, maar hy dwing homself in die ambulance, en hier lees sy seun. Hy sê, en hy gaan bid. En sy seun gee net so een ruk, en hy lewe. Hy sê, die ouwens vraag daarna vir hom, Johan, waaroor het jy gebid? Wat het jy gebid? Hy sê, ek weet nie, maar ek het gebid wat in my hart is. Wat sou jy gebid het, as jy daar gekom het, en jy sê in die ambulance? Jy sien, dit moet so natuurlik kom, dat ek sê, ek weet nie wat ek gebid het nie, maar ek het gebid wat in my hart is. Ek het hier die natuur voor God gelê. Mag die Here ons help, dat ons allemaal by die punt kan kom, wat ons natuurlik lief het, natuurlik vriendelik is, natuurlik ander mense wil help, en. Wat een wonderlijke dag in elke kind van God se lewe. Ek wens dit ook vir my. Nou vandag kom ons by die derde sleutel en die boekie verwys na die aspekte van verlossing.
Nou, omdat ons die hand gebruik het, ek nou sommer gedag, omdat ek nou vandag praat, my gevoel hier in my hand is die vinger die langste. Ek weet nie of het in julle hande ook so is nie. Maar in elk geval in my hand is die. So ek het nou maar gedink, as een illustratie, beteken het hierdie een is dat die belangrijkste. Is het nie, omdat het met my vinger die langste is. Dit is ek, as die vinger die kort is, ek dat ander ding uitgedink. Maar in elk geval, so maar ek dink net, om verlos te wees, is dat die belangrijkste. Nou, toe Jacob vir my gevra het om een beetje te kom gesels, het ek gedink, maar waarvoor berei ek voor? En ek is hier eindelijk, vanoggend, en ek wil het net mooi doen, ek is hier om die belangrikheid van die sleutel vir julle uit te wys. Van die sleutel, van salvation, van verlossing in die christelike lewe. En ek wil graag probeer om julle gedagtes so te stimuleer, dat julle hierdie ding vat en in geloof daaraan gaan werk. En ek wil julle eindelijk inlei vir die week waarin ons die volgende paar dagen gaan doen met die kursus, om julle opgewonde te maak oor verlossing. Om julle op te wonde maak oor dit wat God in het klomp van onze levens gedoen het, en die wat nog nie by hierdie punt gekom het, wat God hulle verlos het nie, dat hulle sal moeite doen om by die punt uit te kom. So laat die Heere jou sal eindelijk in turmoil sit as jy nog nie daar is nie, so dat jy daar uitkom. En miskien een bykie inzicht gee oor die hele saak van verlossing. So my gedagte is om julle opgewonde te maak vir die rest van die week. Nou die Engels gebruik hierdie woord, gebruik die woord salvation. Nou as ons na die woord salvation kyk, is die eerste woord dat by ons in Afrikaans ook kom verlossing. Maar wanneer jy bykie dieper na gaan kyk na hierdie studie, dan kom jy achter, eindelijk is die woord redding. Eindelijk, want jy sien, ek weet nie, as ek nou die voorbeeld van my seun kan gebruik het, miskien as my vrou so verlos het, is hy daar ook een of ander pijpje afgestek en sê, hou aan asem alleen maar daaronder, ek weet nie. Maar sy het hom gered, sy het hom uitgehaal uit sy hopeloosheid. Sy het hom opgetel, sy het hom uitgehaal uit sy hopeloosheid, en sy het hom weer hier gesit. En die rede hoekom ek dink, dat hierdie nummer drie, die verlossing, die belangrikste aspek is dit. Ek en jy kan net gered word, wanneer ons in een hopeloose situasie is. Is dit nie so nie? Ek kan toch nie nou vir Jacob red nie, van wat sal ek hom red? Misschien dat hy moet vastmaak en die stoel dat hy nie afval nie. Maar ek kan, Jacob is nie nou op oomblik bedreig nie. Is ek reg? So ek kan net iemand red wat verlore is. Ek kan net iemand red wat in een hopeloos, my seun, voordat het my vrou nie nodig had om in die bed swembad uit te lig nie, sy kon hom gered het, want hy daar gelee, en hy kon nie self uitkom het. En sy het hom gered. Die tweede ding van redding is dit, die ou wat in die hopeloose situasie is, moet eers uitgehaal word, en op een rots gesit word, voor hy kan voorin toe gaan. Is ek reg? Met ander woorde, die skripie, song wat ek achterna gedink, ons kon omgesting het, baie diep haal hy ons uit. Hy plaas my voete op een ewige rots. Is dit nie? Jy sien, redding beteken, ons word uitgehaal uit ons verlorenheid, ons word uitgehaal uit dit uit, en ons word geplaas op die rots, so dat ons kan verder gaan. Maar voor ek gered word, en ek nie op die rots gesit, kan ek nie voor hem toe gaan. So daar is twee aspekte. Een is moet uitgehaal word, die ding is, en dan moet ons geplaas word op die rots. Nou vir my is dit net so, wanneer ek en jy nie gered word nie, of gered is nie, sal ons maar min moeite doen oor die eenheid van die kerk. Is dit nie waar nie? Hoekom? Ek sê nou vir jou, as jy nie gered is nie, as die Heere jou nie gewas het, en jy nie die verlossing aan van ons, en nou een bykie verder aan die verlossing kyk, as jy dit nie aanvaar nie, dan is dit onmoontlik vir my en jou, om die ou natuur te vervang met die nieuwe natuur. Jy kan traai so hard as jy wil, jy sal dit recht krijg. So ons moet God in ons leven sê, om hierdie aspek, en dis ook om ek dink, is miskien die belangrikste aspek van die drie. Nou, die eerste vraag wat my opgekom het is, hoekom wil God ons red? Hoekom wil God jou red? Hoekom wil God my red? En daar is net een rede daarvoor. He loves you. Hoekom wil my vrou, hoekom wil my vrou haar seun red? Because she loves him. Dis al. Daar is geen ander rede hoekom God jou wil red nie. God wil jou red, oor hy lief is vir jou. God wil jou losmaak van die straf van sonde. Jy sien, as my vrou nie my seun daar uitgehaal het nie, was hy dood. As God ons nie kom uithaal uit ons gemors uit nie, dan is ons ewig dood. Jy sien, God kom verlos ons van die straf van sonde wat die ewige dood is. En hoekom? Omdat hy lief is vir ons. Kom, ek lees vir julle die skrif, Romeine 5:6 sê, maar God bewys dit tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Jy sien, ek kan ook sê, my vrou se ding is daar nog een bykie makkeliker, want sy lief was seun. Maar die Heere het ons gekies om ons te red,
Hij heeft ons die proces, die actie, dit wat nodig was om ons te red, het hy 2000 jaar terug bewerk. Omdat hij voor ons lief was. Omdat hij voor elke mens op aarde lief was. It includes all shapes and sizes and all colors. God is lief voor allemaal. Ik is zo so blij dat hij niet gezegd ik is lief tot bij 100 kilogram, want dan was ik uit. Die tweede ding is, waarvan wil God jou red? En ons dan is bykie daarover gepraat. God wil ons red van die straf van sonde, wat die eeuwige dood is. Daar is een skrif in 2 Korintiërs 7 wat sê, want die droefheid volgens die wil van God werk een onberouwelijke bekering tot redding, maar die droefheid van die wereld werkt die dood. Je ziet, die dood staan direct in oppositie met redding. En dis hoekom verlossing nie heeltemal die woord is hier so nie. Is dit nie so nie? Verlossing is so tydelike. Ek dink redding is dieper. Dit is meer profound. Dit is meer substance om redding. Want God kom en hy kom haal ons uit. Want die ding is, as hy ons nie uitgehaal het uit die ding, hy sit ons op die ewige rots nie. Dan was ons einde die dood. En dis waar oor Christenskap gaan. Christenskap gaan oor dit. Daar is lewe na hierdie lewe. Is het niet? Daar is lewe na die dood. Daar is een lewe in die ewigheid in. Samen met Jesus Christus. En dis hoekom die Here sê, miskien kan jy dit nie sien nie, maar glo dit. Dis die waarheid. Dis as ons hierdie Bybel lees. Oké. Okay. Nou die andere goeie nuus is, die goeie nuus van Godse reddingsoperasie, is dat dit is reeds 2000 jaar gelede gedoen. Want is gedoen voor allemaal wat daar was, en voor allemaal wat nog gaan kom. En ook voor mij en jou. So die boeie, ek wil net vir julle sê, die boeie, die reddingsboeie van genade, lee hier rond. As jy dit nog nie gevat het nie, asseblief, vat het vandag. Asseblief, vat het vandag. Want God is hier bezig om in elke ou se hart te roer. Vir die wat nou al reeds Godse verredding aanvaard, sê halleluja, dankie Here. Dankie dat jy my op die rots gesit het. Dankie dat ek kan vorentoe gaan. Dankie dat jy my gered het van die ewige dood. En vir die van ons wat nog nie weet nie, wat het nog nie gedoen het nie, asseblief, ek het net vergeet om te sê, as daar, ja, jylle allemaal, ek sal ook hier so kon staan, as daar iemand is wat hierna, moenie uitloop, as jy nie seker is nie, as jy nog nie Godse genade aanvaard nie, don't go home before you change. Asseblief. Wat is nodig vir redding? Romeine 10 vers 9 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God om en die dode opgewek het, sal jy gered word. Jy sien, dit is nie een zwaar ding nie. Ons hoef nie ewigste ene van een duif te gaan vang, of drie beeste te gaan slag, of iets nie. Jy sien, ek en jy moet glo, dat die redding, Jesus het reeds betaal vir ons sonde. En daarom is ons vry van die dood. Want die sonde is betaal. En ek en jy moet net daar die reddingsboei, moet ek en jy net vat. En ons moet nie daarmee gaan. En as ons het, beteken van ons het ons dalk al die reddingsboei gevat, maar ons het so 'n bietjie mediocre geword. Ek wil jou opgewonde maak, man. Wees weer blij oor die Here. Wees weer blij oor die salwysing. Wees weer blij, want die woord salwysing beteken to rescue. God want to rescue you from eternal death. Wonderlik. Hoekom? Oor hy lief is vir jou. Hoe? Jy moet net glo. Ek wil, kan dit makkeliker wees, kan ek amper sê. Wat is, oké, dit is die eerste stap. Dan wil ek net sê, daar is net een manier hoe ons gered kan word. En dit is om Jesus te hê. Kom ek lees gou vir julle. 1 Johannes 5 vers 12 sê, en dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Hy wat die Seun het, het die lewe. En hy wat nie die Seun van God het nie, het nie die lewe. En dan die ander vraag, wat baie keer vir ons baie moeilik is. Weet jy, as jy gered is? Weet jy? Die Bybel sê, jy moet. Die Bybel sê, jy moet. 1 Johannes 5, 13 sê, ek het het geskryf aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. Jy sien, as ek en jy nie weet nie, dan moet ons moeite doen, sodat ons weet. Want die Bybel sê, ons moet kan weet. En weet jy wat, as jy weet, ek is gered, dan maak het ons nie saak, wat die ander ou vir jou sê nie.
Want jy sien, omdat ons nie so seker is baie keer nie, want jy sien, die ding van redding gaan nie oor, ja, ek draai maar, ach, miskien, jy weet, ek en jy moet weet, dat ons weet, dat ons weet. Ek het 'n ander pel, wat uit roekelose lewe gehad, en toe kom hy tot bekering. En hy het alles so in oortreffende trap vir ouens te probeer verduidelik. Nou vertel hy my eendag, hy sê, hy tel 'n ryloper op hierso, en hy ry kiemet nog met die pad, die pad was nog nie in nie. Hy sê, nou praat hy met die ou oor die Here, en die ou wil nou so, jy weet, allerhande verskoninkies hê, en so aan, en so aan, en so aan. Hy sê, en toe hy daar na by Boshoff kom, toe kom hy 'n lorry van voor, en hy so achter die lorry. En toe hulle nou so na by mekaar, as toe jaai so tussen die twee lorries. Hy sê, en die ou gaan stop net so. Hy sê, en as jy nou dood was, waar was jy op pad heen? Nou, ek wil nie daar kom nie. Ek dink nie, ons moet by die ekstreem kom nie. Maar ons moet wakker word. Ons kan nie aanhou speel nie. As jy nie weet, dat jy gered is nie, doen moeite. Moet nie by die deur uitstap nie. Ga na een van die dokters of jy kan bid. Want ek en jy moet weet. Ons moet doodseker wees. Dat as ons nou doodgaan, dan gaan ons hemel toe. Ons moet dit weet. Die ander ding is, kan jy enige krediet vat vir jou redding? Die Bybel sê, want uit genade is julle gered hierdie geloof, nie uit julle self nie, dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, so dat niemand kan roem nie. Jy sien, ek en jy kan nie krediet vat, ons kan nie nou begin om 'n prachtige, vroom lewekie te lewe, en te dink ons daardie word gered, dit word nie so gered nie, die word gered om aanvaarding van Jesus Christus se sterf in die kruis, die opstanding daarvan, en die lewe saam met Jesus. Dis hoe jy dit doen. Dit is nie op 'n ander manier nie. En jy kan maar traai en koeks in sy bak tot jy blou is. Dit sal nie werk nie. En jy kan allerhande goeders doen. En jy kan, met alle liefde sê, jy kan enige iets vir die Here doen. Maar jy moet, die begin van die lewe saam met Christus is om gered te wees. Niks anders nie. Dis hoe God jou dan uit jou hopeloosheid optel. Hy sit jou hier op die rots en sê, nou kan jy aangaan. En kan ek iets om nog een ding sê, voor ek het vergeet dan. Jesus het nie van ons pionne gemaakt nie. Ons word nie geskuif soos op 'n skaakbord en ons kan nie self beweeg nie. Jy sien, Jesus het een ding gedoen. Hy het gesê, this is the way to be saved. Now is your choice. So ons kan nie eendag gaan sê, maar Here, ek dink jy was nie lief vir my nie en daarom het jy my nie. Nee. Jy moet kies. God soek nie 'n klomp pionne nie. God soek mense wat wil lewe vir Jesus. Mense wat self kies, dit is die pad wat ek wil loop. So dis die eerste stap. Die eerste stap is om ons vry te maak van die straf van sonde. En ons weet nou allemaal hoe, en asseblief julle, daar is die plekke, moenie hier uitgaan as jy dit nog nie het nie. Dan hierna, die vraag is, wat gebeur nou na jou redding? En ek dink, een ding is, jou redding maak jou nie perfect nie. Ek wens het het, maar dit doen nie. Die tweede ding is, dit maak jou nie sonder sonde. Maar, dit maak jou deel van Godse familie. Jy sien, die redding maak Jesus in me. En omdat die Here in is, en jou is, skop jou gewete in aksie, is dit nie? Eweskielik begin jy sleg voel. Eweskielik begin jy skuldig voel oor goed wat jy verkeerd doen. Eweskielik as jy daai deur so dus. Nou sê ek, ma, jammer ma. Nee, want iewers daar kom jy het 'n gewete. Iewers het jy iets wat vir jou sê, maar of, right, dit gee jou die begeerte na God se woord. Is dit nie? Dit gee jou die begeerte om hierdie boek te bestudeer en te bestudeer en te bestudeer. As jy nie antwoorde het nie, dan is dit hierin. Jy kan maar net gaan soek. Jy kan vir die Heilige Gees vra, sê Here, wys my. En dan soek jy en jy sal die antwoord kry wat ook al jy soek. Jy sien, dit maak jou honger vir hierdie woord. Dit maak jou honger vir die kennis van God. Dit maak jou honger vir die kennis van die verlossing. Dit maak jou honger hoe om ander mense beter te bestuur of beter te met mense om te gaan. Dit alles is hierin. Maar dis wat die salvation doen, dis wat die feit dat God jou gered het, maak dat jy begeerte het na hierdie goed. Dit maak dat jy by God se voete wil kom sit en wil hoor,
wat is sy doel met jou leven? Is dit nie? Jy sien, hier is een journey. Hierdie journey is die journey om van die mag van sonde, die eerste is om die straf van, hierdie is om die mag van sonde ontslaat te raak. Jy sien, hierdie is een voortdurende proces, wat nooit gaan op en die sê toe sê, dit gaan aanhou, jy gaan hierdie challenge hê, heel tyd van die vlees ten die geest, en hierdie uitdaging om die rechte ding te doen, en van die sonde ontslaat te raak, tot die dag dat jy doodgaan. En dan kom daar een dag waar God ons die invloed van sonde gaan wegkom, maar dit kom by die wederkomst en ek wil nie baie daarover sê nie, maar dit is een wonderlijke dag. Is dit nie? Daar is skrif wat sê, dood waar is jou angel, nee. Dat hy die invloed van sonde forever en forever gaan vernietig. Maar tot dan is ons dus onder die mag van sonde. En dan kan ek jou hier waarsku, die feit dat jy onder nog miskien bykie sikkel met skinner, of miskien sikkel met dit of dat, nee. Dit maak jou nie die duivel self nie. Dit maak net dat God jou bewus maak daarvan, so dat jy die keuse kan uitvoeren om het te los. Die keuse om te sê, daar die boei van kwaad word, of van welis, of van lieg, of van steel, hy lê daar, hy is 2000 jaar terug oorwin, jy moet net die reddingsboei invat. Jy sien, iewerste moet God jou kom uithaal, kom red, kom van, sê nou maar, skinner, en jou kom plaas op een rots, so dat jy kan leer om jou mond van ander mense af te. Maar jy sien, eers wanneer jy gered is, en hier is, dan kan God met jou werk. Hy kan nie daar so sê, dat sal nie werk. Hy moet jou uithaal. Jy moet eers kom en sê, help my. Help my. Toe my seun daar onder lê en sy ma wil om uit dat hy beklei. Glad nie. Hy was te blij. Hy was te blij. So ek het hier geskryf, vraag God elke dag om jou te red van dit waarmee jy worstel. Vraag God om die goed wat nog verkeerd is in jou leven vir jou uit te wys, sodat hy jou kan red, sodat hy jou kan uithaal uit jou hopeloosheid. Want dit is wat hy wil doen. Dit is wat hy wil doen. Dit is wat hy elke dag wil doen. Ek wil julle hier mooi, ek het dit nie gelees, hier skryf hier in Sefanja 3:7, en hy sê, die Heere jou God is by jou, een held wat verlossing skenk. Hy sê, hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde, en hy juig oor jou met een gejubel. Is dit nie? Jy sien die Heere staan heel tyd en sê, that is my child. That is my child. En wat gebeur, is in hierdie hele proces van hierdie verlossing, die Satan wil altyd kom, en hy wil twyfel bring oor jou verlossing. Hy wil twyfel saai oor jou verlossing. En ek en my vrou gesels gisteraan oor, en sê, maar wat gebeur? Want jy sien, baie keer, kom ons onder twyfel, wanneer oom Angus Bakken het nou een boekie geskryf, en hy het gedoen om te sê, ek plant aardappels in die droge grond. Nou, omdat ek nie aardappels in droge grond praat, nie beteken dat ek is nie gered nie. Nou, jy sien, as een ander ou, lyk of hy, sê nou maar die gebeure van die week, in sy bries, in sy straat vat, en jy sukkel daarmee, en God het nog foute in jou leven uitgewys vir jouself, beteken dit, jy is nie gered nie. Nou, dit beteken dit, hierdie, daar is nog ander mag van sondes oor jou leven, wat miskien nie oor oom Angus Bakken is, of oor hierdie ander ou is nie. Maar jy sien, hierdie proces, wat ek moet deurgaan, en wat jy moet deurgaan, om heel tyd die mag van sonde te veg, en heel tyd te kom en sê, Heere, hier is dit ding, dankie Heere, dat jy my gewys het, ek het nog een bykie rasse haat hier in my, bring my, haal my uit, sit my hier, so dat ek kan vorder, so dat ek kan een liefde ontwikkel. That's the way it is. Maar hierdie proces gaan daar bly, ons gaan dit nie weg vryspring nie. Maar die eerste ding is, ek moet by Jesus kom. Debbie, ek dink ek is klaar, nog een minuut, en ek kan opkom. Ek wil net gauw vir julle net 3 goeikies sê. Weet julle wat gebeur? Dat die Satan sy doel is om wanhoop te bring, twyfel te bring in jou leven. Dit is eindelijk al. Dit is eindelijk al. Daai ding wat hy gesê het, vir Eva gesê het, hoe sy die appel geëet het, nee. Jy weet, dink jy rechtig dit gaan gebeur?
So wat hy wil doen. So jy sê nou kom en sê, jy's maar om Angus plant daarom aardappels in droë grond, wat van jou? Huh? Die ander ouens worry nie so kwaai oor die droogte nie, hoekom worry jy nou? Die ander ouens dit, die ander ouens dit, die ander ouens dit. Daar's een skrif in Efesiërs 1:13 wat sê, die tyd toe ons gered is, het God, die dag dat jy vir sê, Here, ek wil jou boei hê. Here, haal my uit hierso. En toe die dag toe die Here jou hier gesit het, toe het hy dit verseël met die Heilige Gees. Jy sien, dit is verby. As jy kyk na die ou Bybelse tyd, verseël was een geweldige ding. As jy 'n ding verseël het, dan staan hy vas. Die koning het goed gewoonlik beseël of amper 'n hoeksteen set al. Jy sien, Jesus, so as hy daar is, hy wil by jou kom en sê, dink jy skoon sê, ja, ek is beseël met die Heilige Gees. Get away. Die ander een is, jy sien, Filippense 1 sê, die Here sê, dit goeie goed wat ek in jou begin het, sal ek voltooi. So as die duivel enig is, of as enig iemand, of iemand by die werk of by die wêreld, wat vir jou sê, man, dink jy nou regtig, weet, 'n ou wat daarom nog so optree, is hy regtig 'n kind van die Here? Sê ja, want God het dit begin. En God sal het eindig. Ek maak nog foute, that's right. Maar ek en jy moet ons nie verlustig in ons foute nie. Ons moet werk daarvan maak om het weg te kry. En dan die laaste een sê, in Efesiërs 2:18-19 sê hy, jy sien die dag toe Jesus ons hier op die klip kom sit het, toe hy ons toegang gegee, deur dieselfde Gees na die Vader toe. Jy sien, dit maak nie saak hoeveel foute jy nog maak nie. God stel nie eintlik belang oor waar jy gister was nie. God stel eintlik belang oor waar gaan jy môre wees. En dan sê hy verder, hy sê, so is julle dan ook nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van Jesus. Jy sien, en as ek nog, ek bedoel, vrouwens, moet nou nie die skinderding nou bietjie te verder, ek man. Maar, as ek nog bietjie skinder, en as ek jou gevang word skinder, dit beteken nie, jy is die duivel nie. Just leave it. Vra die Here, Here, kom verlos my van hierdie mag wat oor my is. Sit my hier, so dat ek kan vorder. Ok, Debbie, dankie. Dit was lekker om julle te praat. Dit was, ek hoop ons julle bietjie opgewonde gemaakt vir die week. This is important. Hierdie is waaroor Christenskap gaan. Ek en jy moet weet dat God ons verlos het van die straf van sonde. Kom ek bid. Here, baie dankie. Dankie vir die lewe. Dankie vir die genade onbeskryflik groot. Dankie Here dat U ons losgemaak het. Dankie Here dat U hierdie saak bewerk het. Jare gelede. Ag, en ek bid regtig dat elkeen van ons wat hier sit vanoggend, wat nie seker is nie, dat ons sal seker maak. Here, want dit is die begin van die lewe saam met Jesus. Ons eer U vir die voorreg. In Jesus se naam. Amen. Turn your eyes upon Jesus. Dis waarmee ons gaan afsluit. Turn your
wil net met julle afsluit met hierdie gedachte. Ek onthou, toe my vrou my seun so uitgetel het, het sy hom nie een helse pak slaag gegee. Sy het hom vastgedruk en gesê, I love you. God, gaan jou nie een pak slaag gee as hy jou moet red nie. As hy jou moet optel die bodem van die swembad nie. Hy gaan jou vastdruk en sê, I love you. Here, ach ek wil regtig vir elke een seën met die warmte teen die bos. Met die wete dat u elke een van ons oneindig lief het. Dankie daarvoor. In Jesus' naam. Amen.